Karl Barth is een van die grootste theologen wat die afgelopen eeuw zeker opgeleverd heeft. Hij heeft meer dan 60 theologische boeken en geestelijke artikels geschreven. Ik heb zijn Daily Study Bible reeks van het Nieuwe Testament op mijn rak. En voor mij persoonlijk heeft dat ontzaglijk baie beteken. Iemand heeft eendag van Karl Barth gevraagd: wat is die enkele grootste theologische waarheid wat jij ontdekt hebt met jou jarenlange studie van die Bijbel? Sy antwoord was: Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. In Afrikaans zou ons gesing het: Jesus min my salig lot, ek weet het uit die woord van God. Nou vrienden, die liefde van God is die grootste enkele waarheid wat ons allemaal aan die harte grijp. Ek lees in Hosea hoofstuk 3 vers 1 in die Nieuwe Lewende Vertaling. Die Heer het vir Hosea gesê: gaan haal jou vrou, bring haar terug naar jou toe en bemin haar, al het sy een verhouding met iemand anders en al pleeg sy overspel. Want die Heer het steeds vir Israel lief, al het hulle ander gode verkies. Hosea sy leven was een levende illustratie van Godse ongelooflike liefde vir sy afvallige en ontrouwe volk. So al het ek en jy die Heere teleergestel, en al het ons om gefeil, en al het ons van hom al weggedraai, en was ons ontrouw aan hom, hy wil hê dat ons na hom toe moet terugkom. In hoofdstuk 2 vers 18 sê hy: ek sal jou aan my vastbind dier getrouwe liefde en deernis. Ek sal getrouw aan jou bly en jou myne maak, en jy sal uiteindelik vir my ken as die Heere. Dan zal ik Israël voor mijzelf plant. Ik zal ontferming betoon aan hulle wat ik genoem het, geen ontferming. En voor hulle wat ik genoem het, niet mijn volk niet, zal ik dan zeggen: julle is mijn volk. Dan zal hulle antwoord: u is ons God. Klinkt soos David net, toen hij Psalm 23 geschreven heeft: die Heere is mijn herder. U is my God. Nou, ons was allemaal hier, een of ander stadium het ons allemaal die Heere gefeil en teleergestel en teer om gesondig. Ons het op een stadium geglo, daar is nie vir ons een antwoord nie, daar is nie vir ons uitkomst nie, daar is nie vir ons hulp nie. Maar God in sy genade en in sy liefde het ons achtervolg en ons kom haal, soos wat die herder die verlore skaap gaan soek het, totdat hy hom gevind het en hom teruggebring het in die kraal. Ja, die sonde wat ons gedoen het, het vir ons laat voel, die oordele van God gaan ons tref. In Romeine 6 vers 23 sê, die loon van die sonde, die straf op sonde is die dood. God is heilige God, hy moet sonde straf. Maar dan kom Romeine 6 vers 23 deel 2 en sê, maar die genadegawe van God, die genadegeskenk van God, is die ewige lewe dier Jesus Christus. Is het nie wonderlik dat sy liefde keer op keer weer vir ons kom haal en vir ons terugtrek nie? Klaagliedere 3 vers 22: dier die liefde van die Heere het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Wat een bemoedigende woorde vanmorgen vir my en vir jou. Maak nie saak waar jy jouself bevind en in wat sy diep sonde jy geval het en hoe ver jy van God al weg is nie. Sy wonderlike genade en liefde en barmhartigheid het geen einde nie. Hosea 11 vers 4: ek het vir hulle omgegee, ek het met liefde saam met hulle geloop. Ek was vir hulle soos iemand wat by 'n dier kom wat swaar kry en die swaar gewig van sy nek afval. Dit klink bekend nie. Het Jesus dan nie in die Ou Testament gesê: my juk is lig en my las is sag nie? Christus steek sy sterk arms onder ons gewig in wat ons dra en hy maak dit vir ons ligter. Hosea 11 vers 4: ek het met liefde saam met hulle geloop. Ek was vir hulle soos iemand wat by 'n dier kom wat swaar kry en die swaar gewig van sy nek afval. Petrus het gesê: werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Hy wil ons laste help dra. 1 Johannes 3 vers 1:
kyk wat een groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Wat een voorreg vir jou en vir my. Nou vriende, liefde is nie net een emosie nie. Dit is nie net een type van een romantische gevoel nie. Liefde is een keuse. En God het daar die keuse gemaakt om ons lief te hê. En Godse besluit is oneindig. Die Engelse praat van infinite, oneindig. Wat een amazing gedachte. God het jou en mij niet net lief nie, het ons oneindig lief. Lang gelede, sê Jeremia 31 vers 3, het die Heere dit aan ons bekend gemaakt. Ek het jou lief met een liefde wat nooit ophou nie. Ek trek jou met trouwe liefde naar mij toe. Jesaja 55 vers 3. Gee aandag en kom naar mij toe. Luister en jylle sal lewe. Ek wil met jylle een ewige verbond sluit, sê God. Ek wil my trouwe liefde aan jylle betoon soos aan David. En David was bekend as een man naar die hart van God. En dis hoe God naar jou kyk en hy naar my kyk. Godse besluite met betrekking tot ons is nie halfhartig nie. Dit is alles omvattend. Ewige verbond. Hy is een God wat extreem lief het, intens lief het, en volkomen lief het. Ben Benson beskryf Godse liefde so, hoor bykie hier. Genade is Godse vergevende liefde. Voorsiening is Godse omgee liefde. Barmhartigheid is Godse begrypende liefde. Geluk, wanneer ons gelukkig is, beleef ons Godse bemoedigende liefde. Die wil van God openbaar Godse trouwe liefde. Antwoord op gebed is Godse voorzienende liefde. Christusse lijden en dood is Godse opofferende liefde. Die hemel, Godse belonende liefde. Die eeuwigheid is Godse oneindige liefde. Dit nie amazing nie? Maar nou vriende, ek en jy in die alledaagse lewe beleef dikwels dat dinge in die praktijk nie altyd uitwerk soos ek en jy dit beplan het nie. Een jongman sê vir my in die afgelopen paar dae dat sy aansoek om universiteit toe te gaan en te studeer is afgekeer. Daar was te veel studenten wat reeds toegelaat is vir daar die specifieke studierichting. Hy het daaroor gebid en toe gaan die deur nie vir hom oop nie. Hy is nie gekeer nie. Wat die emoties het hy nie beleef nie. Ons as ouer mense wil graag op een sekere dorp gaan aftree en dan kry ons nie ons huis verkoop nie. Of die huis wat ons wou gehad het, word aan iemand anders verkoop. Talle van ons kan getuig dat ons een belegging gehad het, wat ons baie mooi opgepas het en dan te oneerlijke beleggingsconsultant gekom en dit gesteel. Sommige van ons mense verloor hulle werk. Gevolglik verloor hulle motor en moontlik selfs hulle huis. En wanneer sulke dinge met ons gebeur, dan kom daar vrae soos, waar is Godse liefde vir my? Hoekom gebeur dit met my? En vriende, ons kyk maar bietjie kortsigtig, want ons vergeet dat baie keer maai ons waar ons self gesaai het. Ons het nie goeie besluite geneem nie. Baie keer maai ons waar ander mense gesaai het. Hulle het nie goeie besluite geneem nie. En soms maai ons wat die ekonomie sy impak op ons maak. En mense verloor hulle werk. Ons vergeet alles, sê die Bybel, werk ten goede mee vir die wat God lief het. 1 Korintiërs 13 vers 12 sê, nou sien ons dinge nog net vaag weg soos in een dowwe spieël. Maar een dag sal alles vir ons glas helder wees. Nou verstaan ek net in dele, maar een dag sal ek ten volle verstaan. Net soos God my nou ten volle verstaan. Eendag gaan hy jou en my vraag behoorlik antwoord. Hosea 11 vers 1. God bevestig sy liefde aan sy volk.
Hy sê, toe Israel een kind was, het ek hom lief gehad. Met koorde van liefde het ek hulle getrek, en ek was vir hulle soos diegene wat die juk van hulle kakebeen af oplig. Ek het my na hom neergebuig. Ek het hom voedsel gegee. Hoe kan ek jou oorgee, o Efraim? Jou prys gee, o Israel? My hart is omgekeer in my, sê God. Tegelijkertijd is my medelyde opgewek. Dit nie mooi nie. Dis oor God, oor jou en my voel. Dink bietjie hieroor. Hoe moet het voel, as jy weet, God verheug hom oor jou? Ja, oor jou. Soos die engele sê, soos die Engelse sê, deeply taken by you. Hoe beleef een mens, as jy daaroor dink dat God so oor jou en my voel? Chris Tygreen beskryf dit so, Godse liefde vir ons as mense kan beskryf word as wild en wonderlik, soos 'n erg verliefde bruidegom oor sy bruid voel. En dit was wanneer God met ons praat, dan maak hy gebruik van beeldspraak. Ons praat in Afrikaans van metafore. En deur voorbeelde en illustraties wat ons kan verstaan, openbaar God homself aan ons. En dit sien ons dikwels in die Bybel. Kyk hierna, Jesaja 62 vers 5. Soos 'n jong man met 'n meisie trou. Soos 'n jong man met 'n meisie trou. Soos 'n bruidegom bly is oor sy bruid, so sal jou God oor jou bly wees. Ek kyk nou die dag na 'n video op YouTube oor verskillende bruidegomme se gesigsuitdrukkings toe hulle die eerste keer hulle bruid daar in die kerk se gang, kerkgebou se gang sien ingestap kom. Die vreugde, die wonderlike skok wat hy sy hele gesig 'n boodskap uitstuur van verwondering en liefde vir hierdie ongelooflike mooi bruid, sy bruid wat na hom toe aangestap kom. God rejoices over you, sê die Engelse gedeelte. God rejoices over you. Paulus sê in Romeine 8 vers 35, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking? Benoudheid? Vervolging? Natuurlik nie. Wat van honger, naaktheid, gevaar of swaard? Hy sê, ek is versekerd dat geen dood of geen lewe of engele, owerhede, magte, selfs teenwoordige of toekomende dinge, hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Liewe vriend, omhels hierdie waarheid vandag. God is nie net lief vir jou nie. Hy is oneindig lief vir jou. En niks en niemand kan jou skei van daardie liefde van hom nie. Laat ek afsluit met hierdie woorde in 2 Korintiërs 13 vers 3, die Nuwe Lewende Vertaling. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap, die fellowship van die Heilige Gees met julle almal wees.